Twee kante, een saak. Hebreërs 13 vers 4 sê: Die huwelik moet in alle opsigte eerbaar gehou word en die huweliksbed moet onbesoedeld wees, want God sal die hoereerders en egbreekers oordeel. Die moderne kultuur skei seks van die huwelik. Seks is vandag iets apart, 'n vrye keuse tussen mense. Dit word nou baie meer liggaamlik gesien, los van verhoudings of 'n verbintenis, doodgewone pret. Die tradisionele moraal waarin seks slegs in die huwelik gebeur, is nou oudtyds en word geïgnoreer. Die Bybel is egter baie duidelik dat seks en die huwelik saamhoort. Dis een saak, twee kante van dieselfde munt. Die een is die wetlike en openbare kant en die ander die fisieke en persoonlike kant van dieselfde verhouding. In die Bybel gaan die een nie sonder die ander nie. Seks hoort in die huwelik en die huwelik bestaan onder andere vir seks. Onthou, seks maak ons steeds weerloos. Dit bewerk steeds sterk bande en groot verwagtings. Seks kan ons baie seermaak. Die huwelik maak dit veel veiliger. Die wat die Here wil dien, moet hierdie dinge in ag neem. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om koers te hou in 'n deurmekaar wêreld. Ons volg nie die wêreld na nie. Ons volg Jesus na. Die wêreld is dikwels immoreel en verlustig hom daarin, maar ons lewe anders. Ons lewe oop en skoon, gesond en opreg, liefdevol en beskermend teenoor mense. Ons leef in U wil. Amen. Die Here seën jou.